Oh, yeah.
Maar die bring gaan pas die Bybel daar. Waar papa gesit het. Bring gaan my Bybel in my pa. There's nothing quite like the gospel of Jesus Christ. Nothing is beautiful. Nou moet jy weet hoe gaan die hemel wees. As uit die mond van jou skepper gekom het, dit wat in jou gedagtes as mens nie eers kon opkom nie. Dit wat geen mens, nie Stephen Hawkins of Einstein ooit eers kon aandink nie. Jesus sê, het ek gegaan om vir jou, sê gij vir jouself, vir my, voor te bereid. Alleluia. What eyes have not seen, what ears have not heard, what haven't even entered into the minds of men, is going to take you there. Jy sien, en het gaan nie net oor hoe prachtig die plek gaan wees nie, maar dit gaan oor wat jy daar gaan ervaar, soos verwoorde hier. Want God is daar en God is liefde. Amen. Die kinders van die Here is daar en hulle is liefde, deur al die eeuwe. Die familie en vriende, hulle wat in Jesus geglo. It's going to be something. Something worthwhile working for. En daarom is ons vanmôre hier om ons geestelike lewe te ondersoek. Baie, baie dankie, man. Prys die Here se naam. Die Here loof. Hy is goed en hy is getrou. Laas nacht, terwyl ek net so tuskant 12 word ek wakker en toe ek wakker word, dadelik is die stem van die Here by my. Ek wil God dank dat sy stem nooit in ons lewe mag stil raak nie. Koning David sê dit mooi. Hy sê, neem maar alles van my weg. Take everything from me, but not thy spirit. Toe ek wakker word, net so diskant 12, sluip ek na die voorhuis toe, om nie vir Welma te versteer nie. En ek hou van vars brood, jy weet, ou brood, tweedehandse brood, wat jy daar onder die vrieskas gewer het, ach, jy kan hom warm maak met die mikrogolfie, te wat jy wil, is maar net in die selle nie. Vars brood wat in die oondtyd gekom het, want Christus het was die brood van die lewe. Amen. En ek maak die woord van die Here oop, en ek druk, en toe ek druk, toe lees ek, en ek verstaan, en ek neem in, en die Here praat met my, en hy deel met my, soos een vader, sy seun. Prys die Here se naam. Woord van die Here sê en spreek in my seun, veracht die tuchtiging van die Here nie, en laat sy kastyding nie jou weersin wek nie, want die vader tuchtig die seun wat hy lief het, die seun in wie hy behaai. So die Here het my hele lewe nie my die roede gespaar nie. Through my life, God have not spared the Cain from my life, because he was teaching me according to the way that I should go. Die woord van die Here sê, leer die seun aangaande die eis van sy weg, wat hy in die lewe moet stap, so dat hy daarvan nie sal afwyk nie. Prys die Here se naam. En ek lees, toe het jy ooit die woord van die Here gelees en besef, maar wat lees ek uit? Al die name, al die geslagregisters, en kronieke is so boek, is amper die selfde as 1 Samuel, 2 Samuel, 1 Konings, 2 Konings, kronieke is een geskiedenisboek, maar daar is vreeslik baie geslagsregisters en name in, en partymal, ek het nou weer daar gesit en probeer onthou alles, maar jy kan net al die name nie onthou nie, want die een was Jehoshaphat, en die ander was Jehoas, en die ander is net Joas, en dan is het Joharabat, en ek weet nie wat se bad alles nie, maar dit is een bykie moeilik om alles te onthou. Goed. Maar, ons probeer ons best. En ek lees toe aandagtig hierdie gedeelte, en ek besef dat in die stad van David, Jerusalem, en net so aan die kant van Jerusalem, is die ou stad van David.
En is 'n paar weke terug in die stad van Dawid het hulle 'n stukkie purper kleed uitgegrawe, die argeoloog het uitgegrawe daar. En almal was baie opgewonde want hulle sê miskien kon Dawid dit gedra het. Purper is net deur die konings van die ou tyd gedra en hierdie purper is gestyn en gevleg. Is redelike, dit kan soos 'n gooiingsak materiaal, maar daai pers kleur van die duisende skulpies wat daar by die westelike kus in Israel op die strand uitspoel in Libanon, klein wit skulpies en dan verbrysel hulle dit en dit gee 'n purper kleur uit. En daarna het hulle die kleed van die koning wat begin het by Saul en later Dawid. Maar Dawid se geslag, uit wie die geslag van Christus Jesus sou voortkom, het almal in die stad van Dawid 'n vesting gehad. Daar's ook baie grafte dat die woord van die Here sê en 'n koning het geregeer in Israel en hy het ontslaaf en hy's in die stad van Dawid by sy vaders versamel. Baie geskiedkundige plek. En gisteraan toe ek die woord van die Here oopmaak, lees ek hier vir u enkele paar verse in 2 Kronieke 21 vanaf die eerste vers. Die opskrif sê die goddelose Joram, die koning van Juda. Daar's 'n verskil tussen Juda en Israel. In die Bybelse tyd, Juda se stam, die leeu van Juda se stam, Christus Jesus kom uit die leeu van Juda se stam. Maar daar was 'n tyd gewees dat die koninkryke verdeel was, stem jy saam? Ja. Die Israel was die 10 stamme van Jakob, wat 'n mens nou kan sê, en dan 2 die stamme van Juda, maar en Benjamin, maar in tye het net die 2 stamme oorlog gevoer teen die ander 10 stamme en die 2 het baie maal gewen. Hoekom? Want by Jakob se sterfbed het hy vir Juda geroep en hy het gesê Juda, jy is 'n leeu wat gaan lê. Dis 'n leeu wysie wat haar prooi gevang het. En niemand jaag haar op nie. En hy het jou soldaatlike raadsman, het Moses gesê tevoorskyn kom, wat 'n ewige scepter sal hê. En daai naam het so groot geword, Juda, dat vandag noem hulle Israel die Jode as gevolg van die stam van Juda. Maar in hierdie tyd was daar 'n koning in Israel en 'n koning in Juda, as dit jy dit so wil verstaan. En Josafat was 'n regverdige man. Hy het God gevrees. Wie van u het 'n godvreesende vader gehad? En Josafat het ontslaap met sy vaders en is begrawe by sy vaders in die stad van Dawid. En sy seun Joram, sy oudste seun, het in sy plek koning geword. En Josafat, die koning wat nou gesterf het, net voor hy gesterf het, het broers gehad, seuns gehad, en dan noem hulle al die name. Daar was 7 seuns het hierdie koning gehad voor hy gesterf het. Maar hulle vader Josafat het vir hulle silwer gegee en goud, hoor hoe hy hulle bederf. Hy het vir hulle silwer gegee, goud en in kosbaarhede, menigte, saam met elkeen 'n versterkte stad in Juda. Maar die koningskap het hy daarby aan Joram sy eerstgeborene gegee. En toe ek dit lees, hoe hierdie koning Josafat, wat 'n goeie man was, hy het God gevrees, hy het 'n goeie geskiedenis gehad. En ek hoor hy het aan sy kinders silwer en goud en baie kosbaarhede en elkeen 'n veilige plekjie, 'n versterkte stad gegee. Toe laat dit my dink en dadelik kom dit in my hart op die woord, het hy hulle dalk bederf. You see, when your father gives you something in abundance, the Bible says here that King Jehoshaphat gave his children, his 7 sons, in abundance silver, gold, precious things. He doesn't say what those precious things were, but he also gave them each a city to live in,
and it was armored, it was strengthened against the attack of the enemy. So they had in abundance everything, they had no need of nothing. In other words, they were spoiled. And how does a righteous father spoil his children? Well, you do for your children what you can in life. But sometimes it's possible to give too much. Dit is wat die Here in my oor gepraat het. Wanneer is te veel te veel? As jy dink aan die Vader wat sy seun Jesus Christus gestuur het aarde toe, al het hy op die troon van God gesit, al het Jesus, die woord van die Here sê, die seun het gespeel voor die Vader, voor die grondlegging van die wêreld. En het hy sy enigste seun geneem. Sy enig gebore seun. Maar het hom maar met weinig min aarde toegestuur. Jesaja sê, hy het nie noodwendig die voorkoms gehad dat 'n mens hom sou begeer nie. Hy het nie die voorkoms van Absalom gehad nie. Hy het nie 'n beursie gedra nie en Judas het maar die geld gedra en gesteel. Hy het nie huis besit nie, hy het gesê die jakkelse het gate en Jesus het gesê die voëls van die hemel het neste. Hy sê maar ek die seer van die mens sê nie is 'n plek waar ek my hoof gaan neerlee op hierdie aarde nie. Hy sê want ek is nie van hierdie wêreld nie. En die woord van die Here sê selfs Christus het gehoorsaamheid geleer uit dit wat hy gelei het. Hy sê vir my hy was nie so bederf hier op die aarde nie. En ek lees van hierdie koning in kontrasterende vorm, dat hy sy seuns, silwer en goud, allerhande kosbare gee, hulle het nie gewerk vir dit wat hulle moes kry nie, broer en suster. Is 'n lewensles vandag hierin. I want the young ones to hear it as well. The Bible here teaches our children that are spoiled necessarily does not always appreciate, sometimes they do, depends on the character of the person, but they don't always appreciate what they've got. And let's read further what happens now. Maar toe Joram, na die koningskap van sy vader, Josafat ontvang het, nadat sy papie dood is, vers 4. En hy het homself toe versterk, alle woorde, hy het magte om hom by mekaar gemaakt, overstes, sy Jonas, het soos, sy Pelle, het hy al sy 6 broers, ek lees stadig, hier kom net uit die boek van Kronieke uit, het hy al sy 6 broers met die swaard vermoor. En ook sommige van die oudstes, die owerstes van Israel. Jy sien elkeen wat natuurlijk vir hom gesê het, hey, wat maak jy? Ons het jou pa gedien, hy was 'n godvreesende man. Hier vermoor jy jou broers in Israel. En elkeen wat iets gesê het, het hy sommer die ou mense ook in die enige oppositie om hom van kant gemaak. Ja. Wie doen sulke goed? Wie is die mense moordenaar van die begin van die wêreld? En wie se hart? Selfs met die verhaal van Kain en Abel, waar het moord begin? Waar het haat begin? Jy moet verstaan vandag dat Satan 'n moordenaar van 'n mens maak. Ja. As jy dink aan koning Saul, wat so lief was vir David, dat hy hom lief gehad het en hy het hard voor hom gespeel. Maar op 'n dag sê die woord van die Here, het God toegelaat dat 'n bose gees, so staan het geskrywe, van God gestuur. En Saul in is. En hy besete die spies gegryp en na David gegooi terwyl hy staan en harp speel, maar David het ontwyk. Die moordgees kom uit die hart van Satan. En as jou mens jouself oopmaak vir iets wat verkeerd is, so het Joram, al het hy genoeg goud, silwer
versterkte stede van sy eie gehad. Al het sy vader vir hom die koningskap gegee, het hy gevoel, ek maak al my broers dood. Ja. En hy neem 'n vrou, haar naam is Atalia. Nou, dit wat ek nou vir jou gaan lees, is verskriklik interessant. 32 jaar was hy oud, toe Joram koning geword het. En hy het 8 jaar lang koning in Jerusalem het hy geregeer. En hy het in die weg van die konings van Israel gewandel soos die huis van Agab gedoen het. Want, I'm not in here, but I love this. Want, hoekom het hy in die weg van Agab gewandel? Want, hy het die dogter van Agab as vrou gehad. Kom ek vandag vir jou sê. Ek is vandag 46 jaar oud, ek draai nie meer doekies om nie. Kom ek vir jou sê, as die verkeerde vrou in jou sê, die groot moeilikheid doen. Een vrou maak of breek een man. Een godvreesende vrou. Sy waarde is ver bo koraal. Godvreesende vrou. Maar een vrou in wie die gees van Isebel lewe, is die gees van Satan. Johannes die Doper het sy hoof verloor. Oor wie? Die vrou. Omdat hy vir die rode gesê, jy mag haar nie vat nie. Sy het gesorg dat sy hoof op een skottel kom. Isebel is, sy gees is nie dood in die wereld nie. Isebel sy gees in die Bybel sal weer kom in die tyd van die Antichrist. En hy sal sy aangesig draai na elke kind van God wat lewe. Maar dit is die gees, dit is nie die persoon. It wasn't Zekabel, it was the spirit inside Zekabel. Ek het al vir jy vertel, jylle sien Israel is nou bezig om tegen Libanon te veg. En het nou klaar die Filisteine, Gaza, plat gemaak. Maar Libanon, waar die seders vandaan kom en Salomo met die tempel van gebouw, is baie hemelachtig en baie, het is eeuwe ouwe houtwerkers. Hulle het die seders van die Libanon oor die eeuwe heen vervoer na al die lande van die wereld. In ander woorde, hulle was skeepvaarders gewees, Libanon. En Libanon het een geloof gehad. En hierdie geloof was gewees, Baal. En woord het ook Baal, was die een van die hoofpriesters wat hulle genoem het, was Moloch. En Moloch was een afgod gewees in Libanon, wat Isebel, wat uit Libanon in het kom, Isebel kom uit Libanon uit, en sy het Agab, wat een Israëlische koning was, die een seun van David het vir Isebel gaan haal in Libanon en het haar getrou. Maar haar god was nie die god van Israel nie, haar god was Moloch gewees. Moloch, in die afbeelding van Moloch, een groot gouden beeld van een bil, wat staar met sy hande so. En as jy die woord van die Heere lees, dan sê die Heere vir Moses, Moses, het is vandag Sabbat, weet jy wat maak die mense? Hy sê nee, hy sê daar boop op die berg het hulle bol gebouw, gaan kyk, hulle is bezig om my seuns, sê God vir Moses, vandag op die Sabbat te offer, op die hande van die altaar. En binnen in die maag van die bil het hulle vuur gemaakt, dan het die koper so rooi gloeiend geword, dan het hulle die babiekies gesacrifice op die hande van die bil. Maar het kom in die geslag van Isebel. En die Heere sê vir Moses, kom net bekijk in platte, dat ek die hele mense verdelg, en Moses val op sy knie en hy sê, Heere, maar dink toch net aan die verbond wat jy met my het. En sien, Agab het vir Isebel getrou. En Isebel sy dochters het met hierdie Joram getrou. En Joram het al sy broers vermoor. Die naam van Joram sy vrou was Atalia. En daar haar naam. En hy het in die weg van die konings van Israel gewandel soos die huis van Agab. Want hy het die dochter van Agab as vrou gehad. En het gedoen wat verkeerd was in die oog van die Here. Dis nou Joram. Maar, oor die genade van die Here jou God,
Want die woord van die Here sê genade onbeskryflik groot het u aan my bewys ten spyte van hierdie man wat sy broers vermoor, dat hy 'n vrou het wat uit Libanon kom wat aan die Baals offer, maar die Here vers 7 wou die huis van Dawid. Onthou nou hierdie seun kom in die huis van Dawid uit. Hy's net 'n baie stoute seun. Verloor hy my of sien op baie lekker. Hy's 'n stoute seun, maar die Here wou die huis van Dawid nie vernietig nie. Ek kan maar dink, hoekom het die Here net hierdie ou getref? Hartaanval geel, hy net sterf nie. Hy sê hy wou die huis van Dawid nie vernietig nie ter wille van die verbond wat hy met Dawid gesluit het. I'm preaching to you today about a God that made a covenant with David. A little guy with a slingshot that slayed Goliath. And because David wrote the Psalms and the Spirit of God was in him, and God made a promise that the Messiah would be born out of his lineage, even though down the line some of his sons turned out murderers, still God did not forget his promise to David. But what let you do? Die Here sal sy belofte oor jou lewe vergeet. Weet jy, jy is 'n bloedgewaste kind van God vanmôre. Amen. Wat laat jy dink die Here vergeet vanmôre van jou? Elke woord, elke titel wat in die boek staan wat in jou lewe is, elke belofte wat jy van God ontvang het, sal God jou gee. Ek sien 'n boilermaker by die werk, vriend van my. Ek sê vir hom, this weekend it's my anniversary, I'm married 23 years. And while we were talking this week, I was at work and I climbed out of the bush and I picked up this beautiful stump, it's hollow inside. And he goes, wow, we can make something of it. He's a very creative man, he makes things out of steel. And I gave it to him in 2 days. And he made 2 little blue rings. My wife loves blue rings. He made them out of steel. So I knew about that one. That's me, the male, and that's the little white one. That's my wife. But I didn't know about the little basket. He made a little nest. And there's 2 eggs there. And he said, Uncle Jimmy, he said, now that's Paulie, and that's Walter. Ek en ek het al baie vir u vertel. Ek was 23 jaar oud toe ons getroud is en ons kon nie kinders gehad het nie. As jy so 30 het, ons 'n paaltjie in die lewe gebring. Jy sien, God se belofte was vir my toe ons nie kinders kon hê nie. Hy is 'n waarmaker van sy woord. Amen. En hy onthou jou, hy vergeet jou nie. Ek kan vandag weet, die Here is 'n waarmaker van sy woord. Sê net vir die persoon langs jou, die Here het nie van ons vergeet nie. Amen. Prys die Here. Maar die Here, wat ek kyk, daar's 'n sakdoek daar op pa se stoel waar pa gesit het, sakdoek. Maar die Here wou die huis van Dawid nie vernietig nie ter wille van die verbond wat hy met Dawid gesluit het. En volgens sy belofte om vir hom en sy seuns altyd 'n lamp te gee. Die woord van die Here sê hier, die Here het beloof om nie van Dawid te vergeet nie. Al sou sy seuns siek word, al sou hulle stout wees, al sou hulle lekker van die pad af beweeg, die woord van die Here sê, die Here het beloof, hy sal van Dawid se seuns nie vergeet nie, en hy sal altyd vir hulle wat gee? 'N lamp. Haai, gestaan. So by 12:00, sleep ek daar in die kamer uit, en ek vat my Rahobi lampie, en dan ek wil nie, ek het nou my battery so, en ek druk die knoppie, en druk hom weer, en dim hy so, en ek lees my Bybel, by my lampie, toe ek hierdie lees, is my so mooi, hy sê, maar die Here wou die huis van Dawid nie vernietig nie, ter wille van die verbond wat hy met Dawid gesluit het, en volgens sy belofte, om vir hom en sy seuns altyd 'n lamp te gee. Jy sien, jy het 'n lamp nodig in tye van donkerheid in jou lewe, in tye wanneer donkerheid kom, dan is Christus jou lamp, hy is jou lig, en hy sê, weet jy wat, die duisternis sal die lig nooit oorweldig nie.
Weet jy hoeveel krag is in die gebou? Weet jy hoeveel geesteskrag is in die gebou? Die kinders van God in die gebou. Die woord van die Here sê, waar twee of drie in my naam vergader, daar is ek in julle midde. Met ander woorde, as Jesus hier is, weet jy hoeveel krag is in hierdie gebou. Die skepper van hemel en aarde weet vermoede van jou. Daar is nie 'n kat se kaal dat die Here nie vermoede weet jy is hier. Ja, amen, dit is so. En daar is nie 'n kans dat die vermoede hier onveranderd sal uitgaan nie. Jy sien die Heilige Gees, sê die woord van die Here, He will start and finish the work inside us. He's the one that comes in. And in the presence of God, He changes our thoughts. He empowers our minds. And He contributes to our sanity. Here is here for now. And I say, ek sal vir jou 'n lamp wees deur jou lewe. Ek gee vir jou 'n lig. He said, there's a lig. Die duisternis wanneer dit oor jou lewe kom, wanneer die moeilikheid kom, wanneer die omstandighede kom, wanneer die vrees kom, wanneer die aanvalle kom, die Here is in staat, want hy is jou, hy is jou lig, hy is jou krag. Sit hy lig hier aan vandag. Sit hom aan in geloof, druk hy knoppie. Die lamp sal van jou huis nie wyk nie. Ek het so 'n jaar terug, het ons allemaal in die gemeente seker ou tydse lampies gekry, want daai hele, regte olie paraffien lampies. Daar is een in ons bidkamer by die huis ook. So lekker om ons nou en dan te gaan aansteek. Ek het vir die gesê, steek hom maar aan. Elke maal as jy na die lamp kyk, dan herinner dit jou aan die woord van die Here, Openbaring, wat sê, middernag sal daar geroep wees. Daar kom die bruidegom, en dan sal sy kinders hulle self gereed maak. En jy moet genoeg lamp, olie in jou lamp hê. Dan sal jy in die skrif dink, en weet Here, ek moet my lampie brandende hou, voor die Here my kom aan. Amen. Steek hom maar weer aan, prys die Here. En in koning Joram se dae, toe hy nou sy broers vermoor het, het die Edomiete van hom afvallig geword. Natuurlik was hulle diensbaar in Israel. So die Edomiete dan van Juda afvallig geword tot vandag toe, en ook Libna het afvallig geword. Is nie hoe dat die Here sy ondersteuning van Joram af besig was om te onttrek. Hy was besig om hom te laat val. En Joram, wat Atalia getrou het, het ook hoogtes op die berge van Juda gemaak. Ek het vir gesê, jy lees het vinnig daarby verby. Hierdie hoogte beteken, it means that there was child sacrifice on the hills of Israel. Go and read the Bible, and the Bible says, that's why the word of the Lord says, do not let your children go through the fire, Moses. That's what they do. That's what the pagan gods do. Daar is niks wat Satan so geniet. Julle, as die Here sê, hy is 'n mensenmoordenaar van die begin af, as om God se skepping, die seentjies wat na God se beeld geskaap is, op 'n altaar te offer vir Satan. Dis wat hy doen. Dis wat hulle gedoen het. En dis wat hulle vandag nog doen. Dit op 'n ander manier. Genoeg daarvan. Hy het ook die hoogtes op die berge van Juda gemaak, en die inwoners van Jerusalem het hy laat hoereer, en hy het Juda verlei. Vers 12. Toe kom daar 'n brief. Toe kom daar 'n brief van die profeet Elia by hom aan. Wow, Afrika. Hierdie is die kleinseun of min of meer van Agab. Okay? Agab het op sy waag gery nadat Isebel sy vrou maande lang gesoek het. Sy het na al die koninkryke gestuur om vir Elia te soek. Toe sê die Here vir Elia, gaan vertoon jouself aan Agab. Toe Agab nog op sy waarheid kom Elia uit die bos uit en sê, hoe is dit, ek sien.
Toe sê hy Agab vir hom, as het jy jou vriendeweerder van Israel nie vyand? Toe sê Agab vir hom, Elia vir Agab, ek het nie Israel vriendeweer nie, maar dis jy en jou vrou. En jou 450 profete van Baal wat aan jou vrou se tafel eet. En babietjies aan God offer, dis julle wat die Here krap. Hy sê, maar môre hierdie tyd, wat die Here Israel by my by mekaar kom, dan sal ons sien wie is God. En jy ken die verhaal, hulle twee altare gebou, Elia moes, ouman moes maar hy zwaar klippe, 12 klippe van Israel bou. En jy ken die verhaal, dat al die honderde en honderde en honderde profete het gedaans, kan jy dink, hulle gerochel, hulle dromme. Ek het al vir jou gesê, toe ek een kind was, sienkie, en ek luister van die stad as die kant af, en ek hoor die dromme begin speel van die stad, en reis my haar, weet jy ook al? Something is not quite right. Because the Bible states that the custom was when the little babies were sacrificed on the mountaintops through the Lebanese people that brought their culture into Israel. As hulle die kindertjies geoffer het, dan het die priesters op die dromme gespeeld sodat die pappies nie kan hoor as die kind skreeu, sy kom kan nie voel. Dus kom die Here vir Moses sê, kom net uit by pad uit, wat ek net vir al die mense vertel. Hy sê, vandag is 'n Sabbat, hulle moet vandag by my in die laar wees, tot hulle nog 'n tente gekleed. Hy sê, man, ten spyte daarvan dat hulle vandag by my in die laar moet wees, offer hulle op die berge, op die Sabbat, broer en sussie. Ons die genadige God. Maar, wat ek nou oor my story vind, is nog wel vandag goed om my story te vind. Toe kom daar brief, dankie ouwe, van Elia. Nou Elia was toen nou, in Agab sy tyd het hy geleer. Maar omdat jy net nadat Elia gebid het, en vuur vanuit die hemel op die altaar afgebring het, en dit het die water om die altaar en die klip het alles verteer, toe draai Elia om te sê, hy sien julle, daar is God, slag hier die profete van Baal. En hulle het al die profete uitgeroei. Maar net daarna, toe jaag Isebel om, en hy klim onder die besembosse, en hy het gewens dat hy mag. Sterk. Toe loop hy 40 dae uit berg Karmel toe of sê. En toe die Heere by hom voorbij kom, en vier was die Heere nie. Ek het baie die koelzaal die berge gejaag, achter onreis. Op die toppe van die berge. Dan weet ek, ek moet nie somme hier skiet nie. Want skiet is een ding, maar ek koel die afkry is die volgende. Maar as die wind begin waai, op die kruin van die berg, die kant kan ek gaan sit, as die wind van, as die tjoep stop, as jy oor die kruin kom, die hulle hoor jy om, baie groot bille daar raak geloop, en kyk ek hulle net so, admireer hulle, maar het red nie die skoor nie, die grootheid van God, het ek geleer ken in die natuur, en Elia was op die berg, en toe die vuur voorby kom, die aardbewing, was die Here nie in dit nie, maar toe die gesuis van die sagte koelte voorbij kom, die winkie so ritsel te verberg is en alles. Toe praat die Heer met hom en hy sê, wat maak jy hier, Elia? Hy sê, ek is moeg. Ek voel ek veg alleen vir die naam en saak van die Heer. En die Heer sê, goed, gaan af en salf Elisa. As prediker in jou plek, as profeet in my plek. Ek sal die dubbele mate van jou salwing op die man laat is, en wil God dank vir sy salwing. Help me. Die salwing van jou Heilige Gees en die woord van die Here breek die juk in jou lewe vandag. Sien, dis die verskil, die salwing van die Here. Wanneer God jou gesalf het, het jou gesalf. God kies mense. Jy kan nie leer om op prediker te wees, dit is onmoontlik. Jy moet deur God geroep wees, want die Here roep jou. God stel hart en God stel af. En hy maak klaar, kan hy sê, alles in lijn met sy lewe. Hy stap van die berg af, hy gooi sy mantel oor Elisa.
Elisa verlaat die 12 paar osse. Hy was nie 'n lyse en hy het gewerk. Elisa het hard gewerk. En hy offer daai osse en hy brand die hek om die osse se nekke sodat hy nie kan terugkeer op sy verlede nie. Ek kan nie terugkeer en besluit ek gaan nou nie meer 'n profeet wees nie. Ek gaan nou teruggaan na my ou job en hy brand daai osse se trek goed. Slag daai osse. Hy maak 'n besluit, ek volg die Here. As jy Jesus volg, maak jy 'n vaste besluit. Jy draai nie se nou en dan op om nie. En Elia begin sy lewe afsluit en hy is met 'n waaf en perde en vuur in die hemel opgeneem, is dit reg? Ja. Ek verstaan ek jou hoor. In vers 12 sê, toe kom daar 'n brief van die profeet Elia. Wow! Van waaf? Waar was Elia? Ek weet Elisa het nog geleef, waar? Dit wys vir jou, jy kan so vinnig in die woord van die Here iets verby lees. Jy moet hier besef. Wat ek vir jou vandag sê is dat God is in staat om in die toekoms in te sien, stem jy saam? Ja. En die Here, 'n man van Elia se status en formaat, sou in staat wees om deur die gees van God wat die toekoms ken op papier te skryf. Dis ons wat hierdie boek is, 'n profetiese boek. Hy vertel dan vir jou wat gaan aan die einde van die dag gebeur. Hier kom 'n brief. Ek gaan 'n bietjie verder hier in indelwe. Ek het dit net gisteroggend gelees. Ek het nog nie kans gehad om iets te bedien na die skrif te gooi nie. Maar dit lyk vir my asof Elia dalk eers nie meer kom leef nie. As ek die geslag gister, hierdie is Agab se kleinseun. Verstaan jy? Hoor jy wat ek sê? Maar daar kom 'n brief aan by hierdie koning Joram van Elia af. Wow! Is nie dit? Daar kom 'n brief af van die profeet Elia. En in die brief, toe Joram dit oopmaak, nadat hy sy 6 broers vermoor, lees hy. En Elia sê vir hom, so spreek die Here. Och, is lekker as die Here met jou praat. Kry pak of kry kompliment. Dis lekker as die Here met jou praat, né? Sê amen. Prys die Here. So spreek die Here, die God van u vader Dawid. Sê ja, hy was Dawid se seun. Hy was 'n stoute seun. Baie stout, moordenaar. Omdat jy in die weë van jou vader Josafat nie gewandel het nie, maar gewandel het in die weg van die konings van Israel en Juda en die inwoners van Jerusalem laat hoereer het volgens die hoererye van die huis van Agab. Jy weet as die Here nou so praat, het jy meer 'n idee wat ek vir jou vertel het van Moloch se tempels wat daar aangaan, hè. As die Here kwaad word, moet jy nou weet, jy moet dink wat hy ons gedoen. Hy sê nie net sommer die hoererye van die huis van Agab, nee, dis wat daar gebeur het. En jy het selfs jou broers vermoor. En Elia sê vir hom, en eindelijk was hulle allemaal beter as jy. Jy sê, Josafat, sy pa, het die koningskap aan hom gegee omdat hy die oudste was. Was Dawid die oudste? Was David die oldest in his house? Remember Samuel came in, when David was anointed as king. And when Samuel saw Elijah, Elia, wow, he's high, he's strong. The Lord says, don't bother, don't look at his statue. I see his heart, I regard him as lift. En hulle gaan sit in die tafel, David was nie eens genooi nie, want hy het veel opgepas. En Samuel sê, sorry, het nie gaan sit nie, Samuel sê, hy sal nie aan die tafel sit, voor jy nie vir David genade. En toe David inkom, toe kom die gees van die Here oor Samuel, die profeet. Jy sien, jy is kind van God in die laaste tyd. Ek sê nou vir jou dit plontyd. Ek het oud geword om doekies om te draai. Jy het die gees van die Here nodig in jou lewe. Ja, of jy dit ken, en of jy dit nie ken nie, leer dit ken. Want in Romeine 8 vers 14 sê, hy wat deur die gees van God gelei word, is kind van God. Verder sê Johannes 3:3 sê, as jy nie weergebore word in gees nie, en die koninkryk van God moet 'n oog nie sien, Jesus sê, die gees.
Dit is hier die doel van Christus se koms, is dat die Vader se gees in jou kan lewe, so you can tell the right and wrong. It was what the cross brought, forgiveness, but also a way, and actually dat die gees gee. Hy sal jou lei en lei in alle waarheid, hy sal die trooster wees in jou lewe. Jy die Heilige Gees nodig, en toe Samuel die gees van die Here oor hom kom, toe saaf hy vir David, hy was die jongste. Hier vind ons die, in hierdie geval, Joram was die oudste seun en Elia skryf vir hom 'n brief, hy sê, weet jy wat, eintlik was jou broers, hulle wat jy vermoor het, eintlik was hulle beter as jy. Boom! En hy maak hy brief toe. O, daar staan nog iets, hy nog iets geskryf. Vers 14, Elia skryf vir hom, kyk die Here sal 'n groot plaag stuur onder jou volk. Hier sê die koning Joram, hy lees dit. Die Here stuur 'n plaag onder jou volk en onder jou seuns. Oh, en onder jou vroue en onder al jou goed. Kameel, dier, skaap, bees, alles. En jy self, sê Elia vir hom in 'n brief, jy sal aan baie siektes begin ly. Baie siektes, sê vir hom. En ek stuur vir jou 'n siekte van jou ingewande. Totdat jou ingewande van wie daardie siekte deur die gat sal uitkom. Die Here sê, jy sal nie vinnig dood sterf nie, hy sê, jare lank, vers 14. Wow. The penalty of sin. The penalty of sin. But the problem was, he led the country. Jy sien, jy lei jou huis. Nou kom ons by die boodskap. Wat die Heilige Gees vir jou wil sê. Moeder en Vader. In 'n tyd soos nou, soos nog nooit van tevore nie, moet jy God soek. Soek die Heere, en jy sal hom vind. In die tyd soos hierdie, wanneer die wêreld soveel druk op jou plaas, as familie, om te oorleef, financieel, is dit juist hierdie tyd om God te soek. Sodat jy kan leiding gee aan dit wat die Heere wil jy moet doen. Dadelik in het begin, toe verwek die Heere Joram sy vijanden teen om die Filistyne en hulle het gekom en hulle het een inbraak in sy land geneem. Hulle het sy seuns weggevoer en hulle toe vermoor. Jy dink aan October 7 in Israel, die Filistyns kyk, exactly what happened, Gaza is the Filistyn country. Dis waar Simson en Lendelang geslaan het. Hulle het ingekom en hulle vervoer toe al Joramse seens weg en sy vrouwens. So dat daar vir hom geen seen oorgebleid nie. Behalwe sy jongste seentjie, Joahas. Die kleinste seentjie bly oor. Kan jy sien hoe werk die Heer? Opa self die oudste seun as koning, alhoewel hy nie koning moes wees nie, maar die Here draai dit om, hy laat al sy seuns deur die Filistyne wegvoer, maar hy los die jongste seuntjie. Is dit nie prachtig? Ek het dit prachtig gevind. Jy kyk hoe werk die Here. Dis wat die woord van die Here sê, hy is nie aannemer van jou persoon nie. Hy sê, ek sien nie wat voor oë is nie, maar die Here sien jou hart. Sien vanmorgen as Jesus sê, en hy sien jou hart, hy sien jou behoefte, weet jy wat, en hy gaan aan jou behoefte voldoen, want hy is bezig om jou geestelik te voed, nie ek nie, die eerste Heilige Gees, ek is maar in die instrument, maar hy is bezig om jou geestelik te voed, want hy het een behaag in jou, hy trek jou met koorde en bande van liefde, en hy sit die versadiging in jou binneste, en die jongste seentjie bly oor.
En na dit alles het die Here hom in sy ingewande aangetas met 'n siekte waarvoor daar geen genesing was nie. En na 'n tyd, naamlik teen einde van 2 jaar, het sy ingewande by sy siekte uitgekom, sodat hy onder hewige pyne toe gesterf het. En sy volk, sy mense het geweier om wierook vir hom te brand. Hulle het ook geweier om hom in die stad van Dawid te begrawe, want hulle sê, hy het nie volgens die weg van sy pa gewandel nie. Wat toe gebeur, is skokkend. Sy vrou gaan, Atalia, die woorde te ken. Naas Isebel is seker die beroemdste naam in die Bybel wat goddelose vroue aan betref. Atalia gaan, sy vrou, en sy roei, luister hierna. Haar man het 6 van sy broers vermoor. Sy roei, en sy was ook 'n dogter van Isebel, sy roei die hele koninklike geslag uit, met alle woorde, almal wat nog aanspraak op die troon kon hê, roei sy uit. En hoe dit werk, jy sien, Agab het alleen 70 seuns gehad. Onthou jy? En die Here het hom deur Elia gesê, ek sal van jou verwyder, onthou nou, hy is 'n seun van Dawid, Agab, ek gaan almal van Agab se geslag uit te roei. Dit was 'n profesie. Toe wek die Here ons vir Jehu op. Ek gaan nou nie alles lees nie. Dis wat nou volgende hier staan. En die Here het vir Jehu opgewek en hy het die koninklike geslag van Agab begin uitroei. Maar onthou, daar moet iemand oorbly. Want die Here is ons nou genadig. Jy vergeet van God se beloftes. En Israel en Juda is 2 verskillende plekke. En Jehu het in Israel geopereer. En het al die seuns van Agab daai verwyder. Want Agab het 70 seuns gehad oor Israel. So al het Atalia nou al die hele koninklike geslag uitgeroei, Agab, die oupa grootjie, het baie seuns gehad, verstaan jy? So daar's nog anders wat op die troon kan aanspraak maak. Maar Jehu, wat ook nou al die seuns begin vermoor het, wat die geest van die Here het aangewend om te begin skoonmaak, want dit is 'n profesie, hy het gesê, hy gaan Agab en Isebel se geslag skoonmaak. Hy kon nie in Juda aankom. En in Juda bly daar toe 'n seentjie oor. En toe Atalia nou besluit, sy gaan al die seentjies doodmaak, sit in die seentjies in 'n kamer, het hy nie self gedoen nie, en die soldaten moes hulle toe doodmaak. Maar een van die dogters van die koning gryp toe vir die klein seentjie. En sy hart loop tempel toe. Joosabat was haar naam, en sy gryp die seentjie. Dit was die seentjie se tannie, want sy was 'n dogter van Agab. Sy was 'n klein dogter van Agab. En sy gryp die seentjie en sy hart loop oor die kamer, en Atalia dink al die seuns is dood. Maar een seentjie, is dit nie mooi nie, is besig om in die tempel voor die aangesig van die Here groot te word. Hy was 'n babietjie, en vir die eerste 6 jaar van sy lewe, mami speel vir ons as ek nie pas maak, word hierdie seentjie groot. Sy aangenome mami, is Joosabat, sy is die koningsdogter, en sy aangenome papi was die priester van die tempel. En daar leer hierdie seentjie vir 6 jaar die Here ken. En toe hy 7 jaar oud is, toe kom die oudstes van die land, en al die generaals, die ou generaals, en hulle stel alles op, en hulle maak alles gereed, en hulle blaas in die tempel, en hulle vat daai seentjie, en hulle sit hom op die troon. Sê die Heer het gesê, daar sal, ek gaan skoonmaak, en daar sal een oorblij. Maar weet jy wat dit beteken vir 'n kind, om in die huis groot te word wat die Heer het? Weet jy, dit is nooit te laat nie. Die Heer praat vandag met jou, en ek weet precies wat die Heer vir jou wil sê, is dit met liefde,
met liefde. Met ouderhuis met liefde. Jy gee net liefde en jy bid in jou binnekamer. En die Here sal die res doen. Amen. Jy kan nie altyd met krag en geweld jou kinders lei nie. Hy wil bederf ons, hulle is 'n bietjie, gee baie dinge vir hulle. Maar wat jy nie vir hulle kan gee is die ewige lewe, dit moet hulle self soek. Is jy saam met my? Die Here gee sê vir jou vandag, daar is 'n klein seentjie, wat by 'n maande pa uitgekom het, en het hom in die tempel in die huis van die Here groot gemaak. En hulle het die terrible geslag van sy pa en sy oupa as moordenaars alles, hulle het hom omskep. En hulle was 'n nuwe maand pa vir hierdie seentjie. En toe hom op die troon sit en die trompette blaas, toe kom sy ouma, Natalia, in die tempel ingaan. Toe sien sy die seentjie wat sy gevonnis het oor die dood toe, waar hy toe ontkom. En die mense vat haar weg. Hulle sê, moet haar nie doodmaak in die tempel nie, daar buite te laat doodgaan. Kan nie glo dat 'n ouma baie klein kinders vermoor. Dit staan in die woord van die Here. Dit is toch al die geslag van Christus. Julle, ek sê vir julle vandag, as Christus in ons lewe nie is nie, is ons niks hoor. Daar is niks goed in die mens nie. Wie sê dit? Jesus. Maar weet jy wat? Weet jy wat is goed in jou? Is die feit dat Jesus in ons lewe. Wil jy nie net vandag met die Here praat? En sê Here, na alles die geskiedenis wat ek vandag gehoor het, wil ek vir die dankie sê dat jy in my lewe is. Dat jy bestuurder is van my huis. Help vir my om ons huis te lei op 'n waardige manier. Tree u op 'n nuwe manier in my lewe in. Sodat ek nie die oorsaak sal wees, Here, dat my kinders eendag op pad loop wat hulle nie moet loop nie. Help my as moeder en vader vandag. Ons probeer alles doen na die beste van ons vermoë. Seker die moeilikste werk wat daar is om 'n ma en pa te wees. Maar help ons om verstellings te maak vandag. Leer ons en lei ons. Sê die woord van die Here nie. Hy wat wysheid kortkom, kan van God dit vra. Sê jy dit? Ek vra ek jou vandag, wil jy nie net daar waar jy sit met die Here praat? Sluit net jou oë, haak oë gesluit. Praat net met die Here oor jou behoefte. Praat met die Here oor jou familie. Praat met die Here oor jou geestelike lewe. Dan maak hom vooruit asseblief, hier aan net as jy kan. Baie dankie vir die goedintentiteit vandag. Dankie dat jy luister. En hierdie klein seentjie, Joas was 7 jaar oud, toe hy koning geword het, maar luister hoe lank het hy geregeer, en hy het 40 jaar in Jerusalem geregeer, is dit nie prachtig nie, en hy het alles gedoen wat reg was in die oog van die Here, en sy vader, aangenome pa, het vir hom 2 vrouens geneem, uit die dogters van Israel. Julle, baie dankie vir hoor, dat ons aan die woord kom, om dit kon kuier. Dankie dat die woord vars is, Here. Dat het nuut is, dat het lewend is, Here. Dankie dat ons vandag kon lees, dat Elia 'n brief geskryf het, miskien dalk uit die doodheid, ek weet nie of hy die brief voor die tyd geskryf het, maar het is net vir my merkwaardig, hoe hy wel 'n boodskap by om die kinders se ore uitbring, Here. Het sê vir my dat hy sal niks in die pad laat kom, of niks sal u kan verhinder sonder dat u kinders lei nie. En dit laat my dink aan die woord van die Here wat sê, al gaan jy na die toppe van die berge toe, al gaan jy as kind van God na die laagtes van die valleie toe, ek, die Here jou God, sal jou daar vind. Waar sal jy gaan, sê die woord van die Here, waar my gees jou nie sal kan rug en lei. Baie dankie, Here, dat jy ons so hoor lei, daar die goede tierentheid en die krag. Seën ons nou verder in Jesus naam. Amen.
And where he leads me, I will follow. Baie dankie. Sien ons nou verder in Jesus naam.